Goeiemôre Hoëveld, hoop alles gaan goed. Vandag gaan ons loop skiet. Sien baie uit daarna. Ons is bietjie hier by Slingervel vandag. Hulle het 'n ongelooflike exciting skietkompetisie. So, kom ons sit die oorpleisies in en gaan geniet hierdie. Okay, ons kuier gou-gou hierso saam met Morna hierso by die skietbaan. So Morna, jy het lekker geskiet vandag. Hoe lank skiet jy nou al en hoe ondervind jy vandag? Dis die eerste keer dat ek hierdie formaat skiet. Okay. Maar ek het my eerste geweer gekoop in 2022. En van daar af het die gogga my gebyt en ek het tot vandaar En nou is jy vas. Nou is ek vas. Ons skiet volgende naweek weer 'n kompetisie. Okay. So ons geniet nog ons hier. Yes. Wel, baie sterkte met die kompetisie en ek dink julle moet uitkyk vir hierdie man, hoor, hy skiet kookwater. Die Tulip Gongskietkompetisie word jaarliks aangebied. Fondse wat gegenereer word deur hierdie kompetisie word deurgegee vir die skool as fondsinsameling. Wat 'n ervaring! Kom loer in by Wildman Slingervel en ontmoet die skopskietspan wat alles bymekaar gesit het. Ons kuier vandag hierso by Wildman Slingervel en saam met ons is Roan en Annelies. Baie welkom by In en Om Hoëveld. Goeiemôre, baie welkom hier by ons en ons is bly om julle hier by ons te hê. Nou Roan en Annelies, vertel bietjie vir ons, waar kom Slingervel vandaan? So Slingervel kom al van 1984 af. Die winkel was oorspronklik in Ewander gewees en van daar af het ons net groter en groter geword. Ja, want ek kan onthou toe ek 'n baie klein seentjie was in Ewander, was almal het altyd geweet van Slingervel. So waar het die switch nou ingekom? Slingervel het in 1992 Secunda toe geskuif. Almal het altyd gepraat van die ou dorp. So die winkeltjie was baie klein, 20 vierkante meter. En in 2000 het hy bietjie groter geword, so 50 vierkante meter. En in 2015 het ons na hierdie huidige perseel toe geskuif waar ons vir 'n paar jaar aangegaan het en in 2017 het my boetie by ons aangesluit. Hy is die wapensmid. In 2023 het ons by Wildman aangesluit en nou is dit al 2025. So dit is 41 jaar. Ons pa, Mal Kreer, is die hart en siel van Wildman Slingervel. Ja, en ook as dit nie vir hom was nie, sou ons nie gewees het waar ons vandag is nie. Ja, hy het 'n baie goeie hart en hy help altyd almal waar hy kan. Roan, ek het 'n voeltjie oorvlieg dat jy Protea klere het in skiet. Ja, dit is korrek. Ek het toe ek teruggekom het Secunda toe, bietjie begin meer ernstig skiet en in die SA jaggeweer veldskiet begin betrokke raak en ek het 2023 die eerste keer my presidentklere gekry en ek het 2024 het ek in Namibië gaan deelneem in die World Shoot en ek het in 2025 het ek my SA klere, Protea klere ontvang vir die veldskiet. Kan julle vir ons bietjie meer vertel van alles wat julle in die winkel aanhou? Ja, ons het hier in die shop enigiets van A tot Z en as ons nie iets het nie, kan ons dit vir jou kry. Van klere, gewere, patrone, Die hele hoek. die hele works. Almal dink altyd 'n wapen- en ammunisiewinkel of 'n jagwinkel bied net produkte of dinge aan vir die mans, maar ons bied produkte aan van jonk tot oud, mans, vrouens, kinders. Hier is iets van alles wat jy by Wildman Slingervel Secunda kan kry en ons sien uit om almal te sien. En dan wil ek ook net vra, kan julle vir ons 'n bietjie net 'n handstand gee op wapen safety? Ek het nou die dag het ek 'n bietjie was ek bevoorreg geweest dat ek 'n bietjie geskiet het saam met julle. Basil kon ongelukkig nou nie by gewees het nie en ek sê julle kennis is nogal baie goed en hoe julle mense ook touwys maak en afrig. Dit was baie gemaklik geweest. Ek moet sê die stance is 'n bietjie awkward. Ek dink jy moet nogal in daai ingroei, maar kan ons jou vra dat jy ons weer deur die wapensveiligheid aspek vat? Dit is nogal baie interessant, ek dink vir almal daar buite om te weet. Op daai, ek ons gaan net vir Henny vra dat hy vir ons wat So ons is nou hier so saam met Henny en hy gaan gou-gou vir ons wys die Wapenveiligheid prosedures. Dankie, Henny. Daar's hy. So reël nommer 1, moet jy seker maak die wapen is veilig. Magasyn uit, maak die pistool oop en maak seker die kamer is leeg. As dit 'n jaggeweer is, maak die grendel oop en maak seker die kamer is leeg. In terme van hantering, vinger van die sneller af, wys in 'n veilige rigting. Reël nommer 1. Wanneer jy skiet, is dit baie belangrik om gehoor en oogbeskerming te dra sodat jy nie jou ore of jou oë kan beskadig. Ja, want ek dink dit kan nogal redelik harde klank wees, né? Dis baie hard. So, en jy voel dit dalk nie altyd nie, maar mense ore beskadig mettertyd en dan kan jy dit nie weer herstel nie. Ja. Dit is baie belangrik. En oogveiligheid ook selfde. Oogveiligheid ook. Meeste skietbane of eintlik alle skietbane, jy moet gehoorbeskerming dra en jy moet 'n bril dra. Jy kan jou leesbril dra, maar jy moet 'n bril dra. Ja. Henny, baie baie dankie. Dankie, Ons Jacob. waardeer dit. Daar sê. Ek gaan gou-gou 'n bietjie saam met Helena bietjie rondloop hierso en gou-gou kyk wat se lekker goedjies het hulle Ons hierso. sal jou help. Daar's hy. Right, so Roan, Annelies, baie baie dankie dat ons tyd saam met julle kon gespandeer het. Dit was absoluut baie lekker en dankie dat jy gister vir Lena ook gehelp het met die skiet. Dit was, ek weet sy het dit baie baie geniet. Ek wil graag weer gaan, ja. Ja. Ons moet So baie baie dankie vir dit. En as daar enige vrae is of enige iets, Wildman Slingerveld se besonderhede gaan nou opkom. Gee hulle asseblief 'n likeie. Vriendelike diens, alles hierso wat 'n ou kan kry. Maak 'n draai hierso. Hulle is altyd beskikbaar vir julle om te help. Ek het 'n challenge. Ek wil kyk wie gaan wen. Dis ek en Roan. Yes. Hou in gedagte hy is 'n skerpskut kompetisie boffin. Jy het al 'n paar pryse gewen. Maar ek moet sê ek het jou leer ken toe het jy al so 'n bietjie geskiet, so jy het dit definitief in jou 'n bietjie agtergrond. So Ek vind dit baie Bietjie ernstig, lastig, hoor. maar Is Basil is baie baie kompeterend. Ek laat jou Roan so baie kompeterend. Great, so dit gaan oorlog wees. So Roan, ek sien jou by die huis.